Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal en ons is by die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is by les 3 hierdie week om die menslike natuur te verstaan. En ons les vir vandag vir Sondag 9 Oktober is 'n lewende siel. Ons geheteks vir hierdie week is in Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Genesis 2:7. Ek lees weer. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Kom ons open met gebed, Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe week se les waarin ons weer U woord kan studeer en ons bid Here dat terwyl ons dit doen, u gees ons sal lei dat ons u woord reg kan sny. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre, baie welkom hier. Nog 'n bespreking van ons les en baie dankie vir elkeen wat saam met ons inskakel en uh, baie dankie vir julle geduld vir wanneer ons baie keer 'n bietjie laat is. Gelukkig is load shedding uh, iets van die verlede. Ons weet nie tot wanneer nie. Ehm um, maar ja, ons hou duim vas dat uh, dit is sommer gou weer sal terugkom nie want dit maak dinge nogal baie moeilik om alles in te werk saam met ons daaglikse take. Maar baie dankie vir julle geduld, baie dankie vir julle gebede en elkeen se bydrae. Soos ek reeds gesê het, as ons by les 3 ehm um, Sondag 9 Oktober en Sondag se opskrif is 'n e lewende siel. Nou as ons gaan na die lesie toe sê hulle vir ons, ons moet kyk na Genesis 1 vers 24 tot 27. Genesis 2 vers 7 en Genesis 9. Dan word die volgende vrae gevra. Hulle vra watter ooreenkomste en verskille sien jy tussen hoe die dier, hoe God die diere en hoe hy die mens gemaak het? En wat vertel Genesis 2 vers 7 ons oor waaruit die mens bestaan? So eers gaan ons kyk na die verskille en die ooreenkomste tussen hoe God die diere en die mens geskaap het. So Genesis 1 vers 24 tot 27 lees ons volg. En God het gesê, "Laat die aarde lewende wesens voortbring volgens hulle soorte: vee, kruipende diere en wilde diere van die aarde volgens hulle soorte, en dit was so." En God het die wilde diere van die aarde gemaak volgens hulle soorte en die vee volgens hulle soorte en al die diere wat op die aarde kruip volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was. Vers 26. En God het gesê laat ons mense maak na ons beeld na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor al oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld na die beeld van God het hom geskape man en vrou het hy hulle geskape. So kom ons kyk eerstens na 'n paar ooreenkomste. Ons het dit nou nie raak gelees nie, maar Ons as ons gaan kyk ehm um, na 'n uh ehm uh, die einde van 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 hierdie verslag sal ons sien dat beide die die landdiere en die mens op die 6ste dag geskaap is. So daar's ons een ooreenkoms. Die landdiere as ook die mens is geskaap op die 6ste dag. Nou julle sal sien hiersoop by ehm um, wat die lesie hiersoos sê het, ek iets met rooi geonderstreep. Ehm um, dit sê die Genesis verslag verklaar dat Here God op die 6de dag die landdiere en ook die eerste mense 'n egpaar geskep het. Nou ek weet, ek is seker dis nie so bedoel nie, maar hierdie maak die deur oop vir die gedagte dat Adam en Eva op die 6de dag geskape is, maar hulle is die eerste mense wat God geskape het en dat God op 'n later stadium ander mense geskape het. En daar's 'n geloof wat uh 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 so glo en dit is nie waar nie. Moet asbief nie daarvoor val nie. Adam en Eva was deur God geskape en die res van die mense het uit Adam en Eva uitgekome. Maar dit daar gelaat, dis 'n studie vir 'n ander keer. Kom ons kom weer terug by ons les. So die eerste ooreenkoms is ons is die landdiere en die mense op die 6de dag geskape. En dan in Genesis 2:19 lees ons en die Here God het uit die aarde geformeer al die diere Nou hier is nie die velddiere nie, dis die diere van die veld en die voël. So alle diere is geformeer uit wat uit? Uit die aarde uit. En dan lees ons in Genesis 2 vers 7 en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde. So beide die mens en die diere is geformeer uit die aarde. Maar dan is daar minstens 2 duidelike verskille. En die eerste verskil is dat God die mens fisies gevorm het. En nadat hy hom fisies gevorm het, lees ons dan in Genesis 2 vers 7 en in sy neus die asem van die lewe geblaas sodat hy mense lewende siel geword. So die mens was eers 'n fisiese wese voordat hy 'n lewende wese, 'n lewende een geword het. En dan tweedens, die verskil is dat God die mens na die beeld van God man en vrou geskaap het Genesis 1:26 en 27. Ons weet die diere is nie geskape volgens die beeld van God nie. So daar's een van die groot verskille tussen ons en die diere. En dan as ons kyk na Genesis 2:7. Lees ons hierso en dis natuurlik ons eh uh, geheeteks ook vir die week. Dit sê en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde. Nou sien en u vir beelde hoe die mens dan nou daarso lê geskape Onoort persent volmaak elke haartjie, elke sweetgatjies op sy plek. Maar die mens lê daar as kan ek sê, 'n lijk, 'n dooie wese, 'n dooie siel. Hy het geen lewe in hom nie. En dan doen God ietsie. Ons lees: En in sy neus die asem van die lewe geblaas. So eers het God die mens geskaap uit die stof, die mense daar gelê was 'n dooie wese, 'n lewelose wese, en toe het God die lewensasem in sy neusgate geblaas. Wat gebeur toe? Nou le lees ons verder. Sou hy dan die mens 'n lewende siel geword. So lê dit wel. Dit sê nie die mens het 'n lewende siel ontvang nie, en dis baie belangrik. Dit sê sou hy dan die mens 'n lewende siel geword. Nie 'n siel ontvang nie. Die samestelling van die van die liggaam die stoffelike liggaam saam met die lewensasem dit het veroorsaak dat die mens 'n lewende siel word letwel nie 'n lewende siel ontvang nie daar's 'n baie groot verskil so dit beteken dat elkeen van ons nie 'n siel het wat afsonderlik van die liggaam kan bestaan nie liewer elkeen van ons is 'n lewende wese of 'n lewende siel nou ek wil graag net kyk of ek dit bietjie beter kan verduidelik. Hierdie verskil tussen ehm um, die lewensasem, die liggaam van die mens en die feit dat die mens 'n lewende siel geword het. As ek byvoorbeeld my golfie vat en ek uh uh tap al die brandstof uit my golfie uit en ek sit dit in 'n kannetjie langs die golfie neer. Dit gaan nie baie groot kannetjie wees nie, glo my. Maar in elk geval, dan gaan die golfie nie werk nie. Hy kan nie loop sonder daardie lewensasem nie. Reg? Maar wanneer ek en die kanetjie ook, daai kanetjie kan hier werk sonder die liggaam nie. Hulle twee moet gekombineer word. Ek kan maar met daai kanetjie rondlos soos ek wil rondloop. Die kanetjie gaan my nie vat waar ek wil bring nie. Maar As ek die kanetjie brandstof in die golfie gooi as jy twee kombineer, dan werk hy. Miskien ook dieselfde vat met 'n komputer, soos hierdie komputer. Hy bestaan uit twee dinge uit, of eintlik 3 dinge. Hy bestaan uit die hardeware en die sagte ware. Die hardeware kom ons sê dit is my liggaam, my long en my hart, my bloed, my fisiese brein. Dan in die sagte ware is is wie ek is. Ehm um, dit is my gedagte is my herinneringe, my gewoontes, my emosies. Dis die sagte ware. En die krag wat dan in die komputer invloei, dis die lewensasem. Nou wanneer ek daai lewensasem uit die komputer uittrek, wat doen die sagte ware? Is die sagte ware nog steeds besig om te werk, enige programmering, enige iets wat hy doen? Nee, hy hou op werk. Hulle lewensasem nodig. Daai sagte ware kan nie werk sonder die harde ware of apart van die harde ware nie, want die sagte ware moet bevat word in iets soos 'n harde skuiw. En sonder die lewensasem gaan nie een van hulle enigiets kan doen nie. Hulle moet gekombineer wees al drie hierdie aspekte saam. So. Hierdie gedagte dat die siel 'n uh, bewuste wese of of van van afsonderlik van die menslike liggaam kan bestaan is nie net heidens nie maar dit is onbybels. Jy vind dit nie in die Bybel nie. En dit maak die pad ook vir baie gevaarlike dwalinge wat met so 'n geloofs-oortuiging gepaard gaan. En ek het 'n paar hier by gesit soos voorvadergeeste, spiritisme, golary, heksery en alles hierdie is afgoderdiens. Die lesie sê dan geen geïsoleerde deel van die mens kan 'n afsonderlike bewustheid bestaan fooir sonder die mens in sy geheel. Met ander woorde, die petrol kan nie op sy eie iets doen nie. Die voertuig sonder die petrol kan nie iets eh uh, eh uh, eh uh, doen nie. Hulle moet gekombineer wees. Die sagte ware en die harde ware kan niks afsonderlik van mekaar wees nie. Hulle moet saamwerk en hulle moet die lewensasem. Hulle moet die elektrisiteit hê om daardeur te kan werk en God het ons vreeslik wonderbaarlik geskep. Net om te dink dat net 'n paar kilogram weefsel, selige chemikalieë in ons brein dinge soos gedagtes en emosies kan voortbring. Dan nou, dink jy daaroor die stoffelike wat aan die onstoffelike oorsprong gee. Nou, hulle sê die gene wat hierdie al bestudeer het, erken dat ons nie regtig weet hoe dit plaasvind nie. En dan die vraag aan die einde van die dag is, soos hulle in Engels sê, Food for thought en dit is iets iets wat u kan oordink. En dit lees soos volg: Wat 'n wonderwerk is die lewe nie. Waarom moet ons oor die gawe van die nete die lewe nie, maar ook van die ewig lewe wat selfs nog 'n groter wonderwerk is, juig. Ek lees dit weer, en dit is waar u kan nadink. Wat 'n wonderwerk is die lewe nie. Waarom moet ons oor die gawe van die nete die lewe nie, maar ook van die ewig lewe wat selfs nog 'n groter wonderwerk is, juig. Daar sê baie dankie julle sal ons ingeskakel vir vandag se les. Ehm um, tot volgende keer. God se ryk seën.